baie welkom by vanoggend se spesiale erediens waar ons eintlik net weer by mekaar kan kom en nog steeds kan aangaan met ons digitale platform dat waar ook al jy is en nog steeds deel kan wees van hierdie besonderse moment en sulke besonderse sakrament wat deel is van ons kerklike kalender en is my voorreg om dan nou vanoggend vir die eerste keer as 'n volwaardige dominee te kan instel. En ek bars van opgewondenheid en ek is maar nog bietjie op my senuwees so ja, dit gaan 'n fantastiese geleentheid wees. Maar voordat ons daarby uitkom, wil ek graag as toetrede vanoggend vir julle lees uit Psalm 5 wat die volgende sê: Luister tog na my woorde, Here. Hoor hoe ek sug. Gee tog aandag aan my hulpgeroep, my koning en my God, want tot U bid ek. U luister na my stem in die môre, Here. In die môre terwyl ek voor U verskyn en op U wag. U is nie 'n God wat onreg verdra nie. Die kwaad het by U geen plek nie. Hooghartiges durf nie voor U kom nie. U haat almal wat onreg doen. U roei alle leenaars uit. Die Here verafs U moordenaars en bedrieërs. Maar ek mag deur U groot liefde in U huis ingaan en in U heilige tempel buig met die eerbied wat aan U verskuldig is. Omdat ek vyande het, Here, leer my tog wat reg is en help my om U wil te doen. Niks wat hulle sê is waar nie. Al waaraan hulle dink is my ondergang. Hulle vlei my, maar hulle wil my in die graf laat beland. Laat hulle daarvoor boet, o God. Laat hulle deur hulle eie planne tot niet gaan. Dryf hulle weg oor hulle baie sondes, want hulle is opstandig teen U. Maar laat almal wat by U skuil bly wees, laat hulle altyd jubel. U beskerm die wat U naam liefhet en hulle juig oor U. U laat dit goed gaan met die regverdige, Here. U goedheid beskerm hom soos 'n skild. Liewe broers en susters, met dit in gedagte is dit ook 'n voorreg om julle vanoggend te kan groet en te sê genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. As toetrede lied speel ek vanoggend vir u lied 164. Ons is almal hier te saam verenig in sy naam en ons sê baie dankie ook aan Cherise en Tannie Erna wat dan nou weer ook vir ons die musiek behartig. So luister gerus na die lied en geniet dit. Met ander woorde, voordat ons nou by die moes en die moenies kom, bevestig die Here eintlik dat ek is die Here julle God wat julle kom bevry het. Ek het eers my genade aan julle geskenk. Ek het eers julle verlos vanuit slawerny in Egipte. En nou, nadat ek my genade aan julle betoon het, vra ek gehoorsaamheid. Die Here betoon altyd eers sy genade aan ons en dan vra hy gehoorsaamheid. En net so ook as 'n moderne Christen wat terugkyk op dit wat die Here Jesus Christus vir ons kom doen het, kan ons ook sê, omdat die Here Jesus Christus ons kom verlos het van ons sonde,
wil ons graag sy gebooie en sy voorskrifte nakom en onderhou. So met dit in gedagte, kom ons lees dan, wat is die voorskrifte van die Here? Hy sê in vers 2, ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte uit die plek van slawernij bevry het, en jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken die kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs onder die derde en die vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot in die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as 'n gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. En liewe broers en susters, soos ek gesê het, dit is 'n bepaalde standaard wat die Here van sy volk gevra het nadat hy hulle bevry het. En net so kan ons dan sê, ons as kerk, ons as huisgesin van die Here het ook bepaalde standaarde en bepaalde reëls wat geld vir ons. En ons reageer op die genade van die Here wat hy reeds aan ons tentoongestel het deur Jesus Christus dood. Deur Christus wat homself gee as offer. Deur te sê ons sal ons bes doen om te strewe daarna om hierdie voorskrif na te kom. En ons weet ook vanuit die Pinkster reeks dat jy dit ook nie vanuit jou eie meriete doen nie, maar dat die Here jou bystaan in dit ook. Liewe broers, ek wil vir julle sê dat ons moet nooit op 'n plek kom waar ons sonde regverdig nie. Ons moet nooit op 'n plek kom waar ons sê, wel, ons is nou maar net sondaars en daarom sondig ons en is nou maar reg en goed so nie. Op grond van die genade en op grond van dit wat die Here vir ons kom doen het, strewe ons daarna om te lewe soos wat hy graag wil hê ons moet lewe. Strewe ons daarna om heilig te lewe voor God. Want hoe kan ons anders? Ons doen dit uit dankbaarheid. Dit is wat ons dryf. Want ons wil graag vir die wêreld daar buite wys hoe wonderlik dit is om 'n kind van die Here te wees. En indien ons hierdie voorskrifte nakom, dat dit eintlik 'n fantastiese atmosfeer is wat heers in 'n plek waar mense saamwerk en waar mense mekaar opreg liefhet en opreg dien tot eer van die Here. Ek gaan nou vir die geleentheid gee om die skuld voor die Here te bely. So jy daar gaan 'n moment van stilte wees waar een gesprek kan tree met die Here. Met dit in gedagte lees ek dan nou ook vir hierdie genadeverkondiging uit 1 Johannes 1 vers 9 wat sê, maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. As ons beweer dat ons nie gesondig het nie, maak ons hom tot leenaar en is sy woord nie in ons nie. Daarom is skuldbelydenis so verskriklik belangrik, liewe broers en susters. En daarom is dit nou ook eintlik so kosbaar vir my om te kan sê dat die Here ons sondes vergewe en dat die Here ons kom reinig wanneer ons na hom toe kom en ons sonde voor hom bely. Kom ons reageer op die genade van die Here deur die volgende lied, lied 190, Grote God aan U die eer, om daarna te luister. Stay.
deur wat ek vir u gevra het, voordat ons nog so 'n vraag kan beantwoord, moet ons eers vir mekaar afvra of ken ons regtig die een wat die verwagting het? Kan ons hom beskryf? Kan het ons 'n woordeskat wat ons kan gebruik om te sê dit is wat ons van hom glo en dit is wat ons van hom weet en dit is wat ons van hom koester? Ek het vir u gevra, hoe lyk u godsbeeld? Ek het vir u gevra, maak u godsbeeld ruimte vir bepaalde dinge wat die Bybel vir ons vertel? Soos byvoorbeeld Noag se verhaal, maak ons godsbeeld ruimte vir dit wat in Noag se storie gebeur het? Al dan nie. Maar die belangrikste vraag en die kernvraag is eintlik, is die godsbeeld waaroor u beskik en ek beskik, is dit in ooreenstemming met die beeld wat die Bybel vir u en vir my voorhou oor wie hierdie God is? Waarvan hy hou en waarvan hy nie hou nie, en wat hy van jou en van my verwag. Tweedens het ons stilgestaan by die heerskappy en die goddelikheid van die Here Jesus Christus. En ons het byvoorbeeld in ons afgesonde reeks regtig hierby stilgestaan en gesê dat wanneer Jesus in Johannes Evangelie sy 7 ek is uitsprake lewer, dan is dit eintlik 'n lyn wat getrek word na Exodus 3 vers 14 waar Moses vir God vra, wie moet ek sê het my gestuur? En dan sê God, ek is wat ek is. En in die 7 ek is uitsprake word het eintlik dan so bevestig dat Jesus van Nasaret niemand net 'n normale man was nie, maar dat Jesus van Nasaret die beliggaming was van die hele oorheersende Bybelse tema dat God met ons is. 'N Ander naam byvoorbeeld vir Jesus wat baie keer gebruik word is Immanuel. Jesus is God met ons. Laastens het ons stilgestaan deur vir mekaar te sê ons het 'n bepaalde visie vir die gemeente, ons het 'n bepaalde slagspreuk vir die gemeente en dit is eintlik nou waarmee ek wil aangaan en vir die volgende ruk, ek dink so 5 weke, gaan ons stil staan by wat ons slagspreuk en ons visie dan nou eintlik beteken. Ons het gesê ons wil graag reageer op dit wat die Here vir ons kom doen het en ons wil ons vraag, ons jaar se tema, wil ons antwoord, dit is sê dit wat die Here van elkeen van ons verwag is om die koninkryk sigbaar te maak oral waar ons kom, in elke situasie, in elke verhouding waarin ek myself bevind, en oral waar ek beweeg, daar sal ek vir mense 'n idee gee van hoe dit lyk wanneer God se wil heers in 'n gemeenskap of in 'n gemeente. En dit bring ons dan by vanoggend se tema, waar ons sê ons maak die koninkryk sigbaar met Christus as ons koning, en wat dan nou hierdie gedagte van koning dan nou eintlik beteken. Ons sien in hierdie teksgedeelte dat hulle sê Jesus was gekruisig en die rede daarvoor was op 'n bordjie bo sy kop gehang. Die koning van die Jode. En ek wil eintlik vir julle sê hoe ironies is dit dan nou eintlik nie dat dit bo sy kop gestaan het, want sy heerskappy is eintlik soveel groter, sy koninkryk is soveel groter as net een volk, as net een nasie. Maar voordat ek daarby uitkom, wil ek eers vir julle 'n storie lees van Sherlock Holmes en Dr. Watson wat vir my baie snaaks is en waarvan ek regtig baie hou en ek dink dat hierdie nogal opsom van waarmee ons besig is. Die verhaal loop so: Sherlock Holmes en Dr. Watson decide to go on a camping trip. After dinner and a bottle of wine, they lay down for the night and go to sleep. Some hours later, Holmes awoke and nudged his faithful friend. Watson, look up at the sky and tell me what you see. Watson replied, I see millions of stars. What does that tell you? Watson pondered for a minute. Astronomically, it tells me that there are millions of galaxies and potentially billions of planets. Astrologically, I observe that Saturn is in Leo. Horologically, I deduce that the time is approximately 3:15. Theologically, I can see that God is all-powerful and that we are small and insignificant. Meteorologically, I suspect that we will have a beautiful day tomorrow. What does it tell you, Holmes? Holmes was silent for a minute and then spoke. Watson, you idiot. Someone has stolen our tent. Wat is die punt van hierdie storie? Die punt van die storie is om vir ons te sê dat ons kan soms al hierdie filosofiese taal gebruik en ons kan soms so opgelees wees oor verskillende studievelde en ons kan heeltemal die punt mis. Watson gee hierdie ongelooflike filosofiese antwoorde, dat hy kyk op na die hemel en hy sien die sterre en uit verskillende studievelde en invalshoeke gee hy 'n antwoord op dit wat hy aanskou, maar hy mis die punt dat hy in 'n tent gaan slaap het en dat die tent nou weg is.
En ons doen dit ook soms wanneer dit kom by die Bybel. Ons kom soms met die Bybel na die Bybel toe met bepaalde vooraf opgestelde idees. En ons maak die Bybel soms vir ons so gecompliseerd dat ek later nie meer kan kop of sterk uitmaak van dit wat ek nou net gelees het. En ek wil eintlik vir kom vra, is die Bybel dan nou eintlik so kompleks dat 'n normale persoon nie die Bybel sal kan neem en van bloot dit net oopmaak en lees sal kan uitmaak wat is dit wat die Here van hom vra nie? Sal kan uitmaak wat is dit wat die Here vir hom of vir haar gedoen het nie? Is dit regtig so kompleks dat ons nie daaruit sal kan aflei wat die wil en karakter van die Here is nie? Hou of jy kom sê dat dit nie die waarheid is nie. Hou of jy kom sê dat dit nie so kompleks is nie. Hou of jy kom sê dat ons kan na die Bybel toe kom, maar ons moet toch sensitiviteit hê vir die konteks waarin die Bybel geskryf is. Dit is in 'n bepaalde tyd geskryf vir 'n bepaalde gemeenskap soms, en om daar goed te bestudeer help ons om 'n betere verstaan te kry van wat die teks nou eintlik bedoel. Want ek wil vir julle kom sê, een van die hoofmetafore wat gebruik word vir God in die Ou Testament word so mooi opgesom, en eintlik in die hele Bybel so mooi opgesom in ons apostoliese geloofsbelydenis, waar ons eerstens sê, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Wat bedoel ons daarmee? Ons sê, God heers oor sy skepping. God is koning oor alles wat hy gemaak het. God is almagtig. En daarom laat ek ons soms vra, maar wie is ons dan nou eintlik? Want ek wil eerlik vir julle kom sê, ons as moderne westerse mense sukkel soms met hierdie konsep. Ons sukkel met hierdie idee dat God soewerein is en dat God heers oor sy hele skepping en dat daar niemand is wat hom raadpleeg nie. Daar's niemand wat vir hom sê wat hy moet doen of hom voorskryf nie. Hy doen wat hy wil, wanneer hy wil, met wie hy wil. Want ons bly nie onder 'n koning nie. Ons wil, baie my mense in my leeftijd of met wie ek al in gesprek was, het onder die heerskappy van 'n koning geleef. Ons systeem is opgebou op die bepaalde beginsel om te sê dat alle mense is soeverein. Jy as individu het soevereine waarheid. Jy heers oor jou eie lewe. En ons systeem is so opgestel om te sê dat niemand te veel mag kan hê eintlik nie. Daarom is daar klomp checks and balances om seker te maak dat mense nie hulle mag kan misbruik. Die systeem werk nie altyd wat hy moet nie, maar dit is waar hoekom die systeem opgestel is, soos wat hy opgestel is. En ons kom baie keer met hierdie mentaliteit dan aan die Bybel toe. En ons dink baie keer vir onsself, maar die Here behoort ons as mens dan nou eintlik ook te raadpleeg in wat hy doen. Vooral wanneer dinge nie vir ons sin maak. Vooral wanneer dinge vir ons uit plek uit lyk en ons kan nie kop of sterk uitmaak van wat met ons gebeur. Maar die fondasie wat ek vanoggend wil kom lê, is om te sê God is koning. Ongeag hoe ons al voel, God heers oor sy skepping. En sy heerskappy strek oor die hele skepping. En ek gaan wil vir julle 'n paar tekste gee om daai punt te bevestig. Job 42 vers 2 en 3 sê die volgende: Nou weet ek dat U tot alles in staat is en dat U kan uitvoer wat U besluit. Wie is dit wat die bedoelinge wat dwarsboom sonder dat hy die insig gehad het? Ek het oor dinge gepraat wat ek nie begryp het. Die wonderdade was te groot vir my. Ek het dit nie verstaan nie. Psalm 10 vers 16: Die Here bly altyd koning en die vyande is uit sy land verdryf. Psalm 29 vers 10: Die Here heers oor die watermassas, hy heers vir altyd as koning. Psalm 33 vers 11: Maar die planne van die Here staan vir altyd vas, sy besluite van geslag tot geslag. Psalm 103 vers 19: Die Here het sy troon in die hemel gevestig, sy heerskappy strek oor alles en almal. Psalm 148 vers 13: Laat hulle die naam van die Here prys, want sy naam alleen is hoog verhewe. Sy majesteit strek oor die aarde en oor die hemel. Jesaja 40 vers 12: Wie die waters in die holte van sy hand afgemeet, met die breedte van sy hand die maat van die hemel bepaal, met 'n maatemmer die grond van die aarde afgemeet, met 'n skaal die berge en die heuwels geweeg. Wie kan die gees van die Here peil? Wie kan sy raadgewer wees? Vir wie raadpleeg hy, dat die hom tot insig bring en hom sou leer wat om te doen? Wie leer hom en onderrig hom dat hy met insig kan optree? Die vraag wat Jesaja eintlik vir ons vra is: wie is soos God? Wie is God se gelyke?
Is daar iemand soos God wat homself kan raadpleeg of wat homself kan bring tot insig? Wat homself kan onderrig? En dan antwoord hy dit ook later, Jesaja 46 vers 9, kom God aan die woord. Dan sê hy, dink aan wat vroeër gebeur het lang gelede. Ek is God, daar is geen ander nie. Ek is God, daar is niemand soos ek nie. Ons sien dan in 1 Koronieke 29 vers 10. En ek wil net iets kort hieroor sê voordat ek die teks vir julle lees. Dit is eintlik 'n teks waarmee ek baie vereenselwig, want hierdie is geskryf net na daar's klomp skenkings en goed gebring is vir die bou van die tempel. En Dawid sê dan dankie vir die Here vir die skenkings wat hy ontvang het en dit gaan regtig goed met ons gemeente. En ons baie mense wat skenkings bring en vir ons goed is en vrygewig is en ons prys die Here vir dit wat in ons gemeente aan die gang is. En dan wil ek eintlik Dawid echo wat hy dan in die volgende skryf waar hy sê Dawid het 'n lofprysing aan die Here in teenwoordigheid van die hele vergadering uitgespreek. Sy woorde was: geloof sy die Here, God van ons voorvader Israel, van ewigheid tot ewigheid. Die grootheid, Here, die krag, die glans, die roem en die majesteit behoort aan U. Ja, alles in die hemel en op die aarde aan U. Aan U, Here, behoort die heerskappy. U is bo alles verhewe. U is bo almal verhewe. Liewe broer en suster, ek wil hierdie diens en eintlik hierdie boodskap nou afsluit voordat ons by die nagmaal kom. Om vir u te sê, dit is waarmee ons gekonfronteer word. Ons word gekonfronteer met die realiteit dat die Christen boodskap primair daaroor handel dat ons die knie voor God sal buig. Dat ons bid in die Onse Vader om te sê, Here, nie my wil nie, maar u wil geskied. Laat u koninkryk kom. Ons word gekonfronteer met die vraag dat ons sal sterf aan onsself. Dat wanneer ek wedergebore word, dan gaan dit nie meer vir my primair oor myself nie, maar dit gaan vir my oor God. Dit gaan vir my oor sy heerskappy, sy koninkryk wat ek wil versprei oor die wêreld, want ek wil hê mense moet deel word daarvan. Want die grootste voorreg wat ons het, sien ons ook dan nou, soos wat die tafel gedek is dat die Here ons uitnooi as koning van die heelal om aan sy tafel te kom sit en aan die feesmaal deel te neem, omdat ons vertrou in die Here Jesus Christus en omdat ons sy offergawe aanvaar as goed genoeg. Liewe broer en suster, ons maak dis die koninkryk sigbaar deur dieselfde gesindheid hê as wat die Here Jesus Christus gehad het. En dan gaan volgende Sondag gaan ons daarby stilstaan, maar net om vir julle 'n kort inleiding te gee en 'n oorgang te maak na hoe dit lyk. Ons het nou net bevestig dat God is koning. Hy is verhewe bo alles en almal. Daar's niemand soos hy nie. Ten spyte daarvan sê die Bybel vir ons in Filippense 2 vanaf vers 5 die volgende: dieselfde gesindheid moet in julle wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, het sy bestaan op godgelyke wyse nie beskou as iets waaraan hy moes vasklem nie. Maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe hy as mens verskyn het, het homself verder verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood, ja, die dood aan die kruis. Daarom het God hom ook tot in die hoogste eer verhef en om die naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus elkeen wat in die hemel en op die aarde en onder die aarde is, die knie sou buig en elke tong sou erken Jesus Christus is die Here tot eer van God die Vader. Gemeente, dit is my gebed vir elkeen van ons, dat ons daai selfde gesindheid sal hê, dat daar waar Jesus aan die kruis gehang het en eintlik dan sy heerskappy en sy koninkryk binne gegaan het en ook laat versprei het, die ironie wat die priesterhoofde en die skrifgeleerdes dit nie raak gesien het nie, dat hulle sê red jouself, ander het hy gered, maar homself kan hy nie red nie, maar in daai moment is hy juist besig om selfs hulle te red wat hom bespot. In daai moment is hy juist besig om sy koninkryk te vestig en ons is deel daarvan. Ons as kerk van die Here Jesus Christus leef dit dan nou uit na die wêreld daar buite. En dit is my gebed dan dat ons met daai gedagte nagmaalstafel toe sal kom. En voordat ons die nagmaal inhaal, wil ek graag vir julle lees uit Francis Chan se boek Letters to the Church, en dat ons net in ons gedagtes 'n preentjie kan kry oor hoe dit miskien gelyk het vir die eerste kerk wanneer hulle die nagmaal gebruik het. Dit is my so verskriklik mooi en ek wil dit graag met julle deel. Waar hy sê, "The first disciples devoted themselves to the breaking of the bread, which in the New Testament refers to a shared meal in which they celebrated the Lord's Supper.
Think of what this would have been like for them. Jesus had a profound impact on all the people in the early church. His sacrificial death on the cross and subsequent resurrection were real for them. They were misunderstood and opposed by the people around them. Some were beaten or even put to death for following Jesus. So imagine what it would have meant to them when they gathered with the few people who shared their mission and beliefs. Imagine sitting around a table and sharing a meal with people who loved you unconditionally and whose lives have had changed in the same way as yours. As you gather, you can't help but remember those who had to sit at the table with you, but were killed for proclaiming his death. Some who gather with you have injuries and scars from the persecution. You break the bread and eat, remembering that Jesus had broken his body so you could find life in him. Imagine drinking wine with these fellow believers as you recall how his blood was shed. He did this for you, so you could be cleansed and forgiven of all your sins. Can you see how powerful this experience would have been for the church every time they gathered? If communion has become boring for us now, it could be that we've lost sight of the value of Jesus' sacrifice. When communion feels like an obligation rather than a life-giving necessity, a serious heart scan needs to take place. God wants us to love the Lord's Supper so much that we feel as if we can't live without it. Have you ever felt this way? Have you ever allowed the broken body and the shed blood of Jesus to become, or have you allowed the broken body and the shed blood of Jesus to become just another theological concept? Dis 'n ongelooflike prentjie wat hy skets van hoe dit moes gewees het as die vroeë kerk aan die tafel kom sit het en dat daar miskien 'n plek oop is waar daar voorheen iemand gesit het, iemand na in jou hart, omdat hulle miskien hulle lewe verloor het ter wille van die evangelie. Of jy sit aan die tafel en jy sien miskien jou ander broer of suster se seer en jy sien die letsels aan hulle lyf vir hulle belydenis. Die nagmaal is soveel meer as wat ons dit soms uitmaak om te wees. En met dit in gedagte wil ek u graag dan nou verwelkom by die tafel van die Here Jesus Christus. So ek stel die nagmaal in met die volgende woorde. Die Here het self die nagmaal ingestel. Daarvan getuig Paulus in 1 Korintiërs 11 vers 23 en 26, waar staan: Ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê: Dit is my liggaam, dit is vir julle. Gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê: Hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit elke keer as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Elke keer as julle van hierdie brood eet en uit die beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Ek wil dan vir u geleentheid gee om miskien net vir 'n oomblik terug te sit en te dink oor wat die nagmaal nou eintlik beteken en ook ek vir geleentheid gee om myself te verontmoedig voor die Here. Ek lees vir die volgende: Om nou die volle seën van die nagmaal te kan ontvang, is dit nodig dat ons osself in die teenwoordigheid van die Here ondersoek voordat ons van die brood eet en uit die beker drink, sodat ons nie 'n oordeel oor onsself bring nie. Ons word verplig om opnuut te dink oor al ons sondes. Daar is sondes waar ons met gedagtes, met woorde of met dade oortree het. Daar is ook sondes van versuim waar ons nagelaat het om die opdragte van die Here uit te voer. Laat ons hieroor opreg voor God verootmoedig. Laat ons dan vas glo dat ons oortredinge vergewe is op grond van die verdienste van die Here Jesus Christus. En laat ons ernstig daarna strewe om met ons hele lewe dankbaarheid aan die Here te bewys deur in ware liefde teenoor hom en ons medemens te lewe. Mag die almagtige, barmhartige God en Vader van ons Here Jesus Christus deur sy Gees ons ook daartoe help. Waar ons nou gehoor het van die nagmaal, of waar ons nou gehoor het wat die nagmaal is en waar ons nou aansit aan die tafel, laat ons dan nou ons geloof hardop bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here,
wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maag Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Kom ons bid saam. Barmhartige God en Hemelse Vader, ons dank U vir Jesus Christus wat met sy liggaam wat gekruisig en wie se bloed vergiet is, ons tot die ewige lewe voed en versterk. Gee dat ons nie met ons harte aan die sigbare tekens van die brood en die wyn sal vaskleef nie, maar gee dat ons nou ons harte ophef na die hemel, waar Jesus Christus ons voorspraak aan U regterhand is. Gee dat deur die werking van U Heilige Gees ons geloof versterk word tot meerdere diens in die koninkryk en tot verheerliking van U naam. Hoor ons as ons saam met die hele Christendom dan nou bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil ook op die aarde geskied net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredinge net soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Die brood wat ons breek is die gemeenskap met die liggaam van die Here Jesus Christus. Neem, eet, dink daaraan en glo dat sy liggaam gebreek is as volkome versoening van al ons sondes. Net so is die beker van danksegging 'n teken van ons gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink, dink daaraan en glo dat sy bloed, sy kosbare bloed, vergiet is vir die volkome versoening van al ons sondes. As lofverheffing lees ek vir u die volgende. Ek wil die Here loof met alles wat in my is. Ek wil sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dit is hy wat al my sonde vergewe, wat al my siekte genees, wat my red van die graf en my met liefde en ontferming kroon. Wat my die goeie in oorvloed laat geniet, my die jeugdige krag van die arend skenk. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Hy sal ons ons sonde nie bly toereken en nie vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sondes nie, vergeld ons nie vir ons ongeregtigheid nie, want so groot as die afstand tussen hemel en aarde is, so groot is sy liefde vir die wat hom dien. So ver as die ooste van die weste af is, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons af. Soos 'n vader wat hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom dien. Liewe broer en suster, met dit in gedagte wil ek graag vir die volgende lied speel dit is eintlik my gebed vir ons as gemeente dat die Here sy seën op ons sal daal. En soos jy weet, hierdie lied is vir my so kosbaar as gesing by my bevestiging en ja, daardie trane gevloei soos jy weet en ek wil graag hê dat dit ons gebed sal wees as gemeente waar ons na die Here toe kom by die nagmaaltafel en die Here vra dat hy sy seën oor ons sal uitstort en dat hy ons met sy seën sal bestraal. So luister gerus na die volgende lied. Sion, open strong.
Ons almagtige God en Hemelse Vader, Here, baie dankie vir die wonderlike voorreg wat ons gehad het om die nagmaal te kan vier, die wonderlike voorreg wat ons gehad het om te kan gesels oor die heerskappy, Here, en dat U God is en dat U koning is oor alles wat U geskep het en dat U heers. En dat die boodskap van die evangelie dan nou eintlik ook daaroor sal gaan dat ons die knie voor U buig, Here, en dat ons sê nie meer ons wil nie, Here, U wil, laat U koninkryk kom soos ons reeds vroeër gebid het. En mag U Gees ons regtig daarin help. Dankie dat U vir ons die nagmaal gee om ons te herinner aan dit wat U vir ons kom doen het. En dat ons daardie ook geestelik gevoed kan word. En U kom toe alle lof en alle eer, Here, tot in alle ewigheid. En ons bid hierdie dinge glad nie omdat ons dit verdien nie. Maar in die naam van die Here Jesus Christus alleen. Amen. As slotlied speel ek dan nou volgend vir U lied 492, In U is vreugde, vrede en vreugde. Mag jy gerus daarna luister en dit geniet. In U is vreugde, vrede en vreugde, Jesus Christus, U is Heer. Ons weet in lyding, U gee bevryding, U bly steeds ons lofsang Heer. U breek die bande, vasgevang en skande, U wat vergewe, U laat ons lewe, en U is vreugde, halleluja. Ons vrees geen dood meer, U is ons hoop hier, ons bly behoue, U in vertroue, sing ons ons vreugde, halleluja. Heer, U bring vreugde, vrede en vreugde, ons is nou geen sonders meer. Ons is oorwinnaars, meer as oorwinnaars, deur die liefde van ons Heer. Niks laat ons bewe, geen dood of lewe, engele kragte of vreemde magte, ons is oorwinnaars, halleluja. Niks wat ons lei nie, niks kan ons skei nie, skei van U Here, ons sing U Here, U is ons vreugde, halleluja. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.